Die gravitasieversnelling op die oppervlak van planeet X met massa m en radius r is g. Wat is die gravitasieversnelling op die oppervlak van planeet Y met massa 2m en radius half r? A, 'n half g, B, G, C, 4g of D, 8g? Die korrekte antwoord? D, 8g. Hierdie vraag verskyn op verskillende maniere. In hierdie geval is die verskil net die massa word verdubbel, so ons vervang dit met 2m en die radius word halveer, so ons werk met 'n half r. En as ons dan die half r kwadreer, dan kry ons 'n kwart r kwadraat. En onthou, die resiprook is 4, 4 maal 2 gee vir my 8. En daarom is my finale antwoord D, 8g. En dit maak sin, want die planeet is swaarder en die planeet het 'n kleiner radius. En dit is beide faktore wat gravitasieversnelling verhoog.